Laat sê 914 in my Bybel. Dink is goed dat een mens, iemand het by geleentheid gesê, it's better to be reminded than to be instructed. Het is goed om baie keer dieselfde gedeelte weer te lees en weer daaroor te dink, die van julle wat vanmôre hier was en die wat nie vanoggend hier was nie, dankie dat julle hier is, julle is 'n oulike gemeente, so op 'n vakansie aand. En dis lekker om soveel hier te hê, maar dan lees ons het vanavond in elk geval vir die eerste keer saam met jou ook. Maar die wat hier was kan het weer lees en as mens weer het hoor en weer aan 'n luister en 'n ander hoek dan 'n luister, dan kry jy nuwe insigte uit die gedeelte uit. Trouwens, as een mens regtig met die Bybel bezig is, dan moet jy baie keer 'n selfe gedeeltjie paar keer oorlees, voordat dit regtig vir jou die regte betekenis kry, denk ek, wat die Here wil hê, jy moet hoor. Jesegiel 47, bladsy 914. Maar kom ons sit so dan, maak ons dit eers oop toe en ons bid dat die Here vir ons seën vanaand ook. Ons hemelse Vader, ons het vanaand na jou huis toe gekom, en elkeen wat hierna toe gekom het vanaand, wat uit hulle huise uitgegaan het, en Here hierna toe gekom het, het u geroep, en het in ons harte gewerk, en het u ons besluit laat neem om hierna toe te kom. En Here het met elkeen van ons lewe ook 'n plan vanaand, 'n doel, 'n rede. En ons weet, daar is iets wat ons moet hoor vanaand, wat u vir ons wil sê, en wat ons moet vashou. Wil u vir ons het gee, Here, soos wat u bedoel het. Het is vir ons so belangrik, Here, dat ons altyd onthou, en ons weet dat u die lewende Here is, die lewende God. En dat ons nie maar net hier is om iets te doen, uit gewoonte of uit bygeloof nie, maar ons doen dit uit ons harte uit, en ons doen dit onder leiding van uw Heilige Gees, wat vir ons lei en seën en gebruik. En daarom is ons gebed, dat u ons vanaand aan u toewy, en dat u in ons harte werk, en dat u ons instem, en bobe al Here, dat ons het sommer ook net geniet, om so lekker te kan sing, mooie liedere te kan sing, en u te kan groot maak, want dit is 'n begeerte van ons harte, om u naam groot te maak, om u lof te besing, om aan u die eer en die heerlikheid toe te bring wat u verdien. Here, ons weet ons doen dit maar nog steeds swak en nietig, maar ons geniet dit uit ons hart uit en u kan het raak sien. Dankie Here dat u ons liedere en ons gebede hoor en ook verhoor as ons u groot maak. So ons gebed dat u vanaand van sitplek tot sitplek gaan en ons elkeen aanraak met u teenwoordigheid en dat ons u stem deur u woord sal hoor. In Jesus naam vra ons dit. Amen. Jesegiel 47, die stroom uit die heiligdom. Die man met die meetstok het my teruggebring na die ingang van die tempel toe. Miskien moet een mens net besef dat Jesegiel is natuurlijk mos nou maar een boek wat geskryf is, een profeet wat by die Here al die heerlijkheid hoor. En wat ons hier kry, kom ons lees miskien net blaai so as jy nie omgee nie, so drie bladsye terug na Jesegiel 43 toe, die gesig oor die verskyning van die Here. Jesegiel 43. Daarna die man met na die poort toe gebring wat oos gekyk het. Dis die oospoort, as hulle nou weer 'n fotootjie wys. Daar sien ek toe die magtige verskyning van die God van Israel uit die ooste uit. Die stem van die Here was soos die gedruis van baie waters en sy magtige verskyning het die hele aarde verlig. Die gesig wat ek gesien het, het ooreengekom met die gesig wat ek gesien het toe ek die verwoesing van die stad moes aankondig. En ook met die gesig wat ek aan die Kebar rivier gesien het. Ek het platgeval. Die magtige teenwoordigheid van die Here het deur die oospoort na die tempel toe beweeg. Toe het die Gees my opgetel en my na die binneste voorhof toe gebring. Die tempel was vol van die magtige teenwoordigheid van die Here. Terwyl die man met die meetstok daar langs my staan, hoor ek iemand met my uit die tempel uitpraat. Hy het my gesê: "Mens, dit is die plek waar ek my troon het, waar ek vir altyd teenwoordig is tussen die Israeliete." En nou moet mens dit in gedagte hou. Jesegiel is in sy gedagtes in hierdie beeld daar in die tempel, is mos nou nie letterlik daar nie, en dan verskyn die Here aan hom en hy sien hierdie gesig waar hy daar is en hoe hy platval voor die Here, soos Openbaring waar Johannes platval en soos 'n dooie eintlik voor die Here lê, en dan word met hom gepraat. Nou dieselfde, die man met die meetstok het my teruggebring na die ingang van die tempel toe. Toe sien ek daar kom water onder die tempel se drempel uit aan die ooste kant. Die tempel het oos gekyk. Die water het regs van die tempel weggeloop, suid van die altaar verby. Die man vat my toe by die noordpoort uit, om na die buitenste oospoort toe. Daar syfer die water toe reg langs die poort uit. Die man het oos gestap en met die maatlyn wat hy by hom gehad het, 500 meter afgemeet van die oospoort af. Toe laat hy my deur die water loop, dit was enkel diep. Hy het my nog 500 meter afgemeet
en my deur die water laat loop. Dit was kniediep. Hy het nog 500 meter afgemeet en my deur die water laat loop. Dit het tot by my heupe gekom. Toe meet hy nog 500 meter af, maar toe was die water in stroom waar ek nie kon deur nie. Die water was diep, sodat 'n mens sou moes swem. Dit was 'n stroom waar 'n mens nie deur kon loop nie. Die man sê toe vir my, "Sien jy dit, mens? Hy laat met jou al langs die stroom terugstap. Terwyl ek so terugstap, sien ek daar staan groot, hoë bome weerskante op die stroomse wal. Die man het vir my gesê, hierdie water loop weg na die streek oos toe en af na die Jordaanvallei toe waar het in die dooie see sal inloop. Wanneer het in die dooie see inloop, sal die water van die dooie see vars word. Waar die stroom ook kom, sal het wemel van die soorte diere en sal daar baie vis wees. Die water loop af na die dooie see toe en sal die vars see vars maak. Waar die stroom kom, sal alles lewe. Daar sal vissers langs die see staan, van Engedi af tot by en Eglaim. Dis plekke wat mens vandag nog kan besoek. Dit sal 'n plek wees waar hulle net te droog maak. Daar sal net soveel soorte visse wees as in die groot see en net so baie. Net die water in die moerasse en die kuile langs die see sal nie vars word nie. Dis nogal ook interessant om dit raak te lees. Hulle moet sout bly. Weerskant op die wal van die stroom sal allerlei vrugtebome groei. Hulle blare sal nie verlep nie en hulle vrugte sal nie opraak nie. Hulle sal elke maand dra, want die stroomse water kom uit die heiligdom. Die vrugte sal daar wees om te eet en die blare om genesing te bring. Skus, ek moet net kyk, ek dink hierdie ding is uitgetrek hier. Want hy waarsku my. Afsy. Kyk of hy nou werk. Dis nou soos tegnologie werk. Terwyl ek Bybel lees, toe vang ek uit my oog sy hoekie uit, hierdie rekenaar is nie ingeprop hier nie. Hy gaan nou aankom. Goed, dis die gedeelte wat ons lees uit Jesegiel 47, terwyl die rekenaar weer aankom. So paar gedagtes uit hierdie gedeelte wat ons vanoggend ook gelees het. Die tema van ons boodskap vanavond is lewe uit dood. Lewe uit dood wat die Here vir ons gee. Ekskuus dat ek net hierdie die beeld van Jesegiel 47 met die tema 'n lewe uit dood. Miskien net eers so 'n paar opmerkings. En die eerste is as 'n mens hierdie gedeelte lees dan moet 'n mens besef die Here sluit aan by Jesegiel 37 waar het verlede Sondag die boodskap verkondig is waar hy moet profeteer vir die dooie beenderen waar alles dood is en die Here vir Jesegiel sê praat daaroor, profeteer daaroor, gaan kyk daarna en die volk en hy self het die idee alles is verby, alles is dood, daar is net 'n doodsheid onder die mense, niks bestaan meer nie, niks lewe nie, hulle geloof, hulle godsdienst is dood, niks gaan daarvan word nie. En die hele idee kan jy oral skryf van dood aan die een kant, maar God wat wil lewe gee aan die ander kant, hy sluit daarby aan. Die tweede belangrike ding is om te weet, wanneer die Here hierdie beeld vir hulle gee, dan sluit hy aan by bestaande kennis wat hulle het. Vir ons is dit nou moeilik, ons moet 'n bietjie ons indink presies, wat sê Jesegiel nou eintlik hier, wat bedoel hy? Maar enig iemand in Israel, as hulle hierdie gedeelte gelees het, sou dadelik geweet het waarvan praat hy. Hulle ken dit soos die palm van hulle hand, almal die kinders van die Here was bekend met wat hy sê, as hy praat van die ooste-poort en die binneste poort en die noordpoort, dan het hulle presies geweet waarvan hy praat, dis asof hulle weet, want hulle was al daar, hulle het al die tempel besoek, so dis vir hulle bestaande kennis, en dis met ander woorde vir hulle maklik, en dis wat die Here baie keer doen, in die ou en die nuwe testament, hy sluit aan by dinge wat hulle weet, iets bestaande kennis, wat hy gebruik om vir hulle 'n nuwe boodskap te gee. 'N derde belangrike iets vir my is, hy sluit by aan by iets wat by hulle verlange is. Hy weet mos wat leef in hulle harte, wat droom hulle, wat dink hulle. En hy sluit daarby aan. En sekerlik een van die grootste enkele
verlangens en drome van een Jood 2000 jaar geleden of 1000 of meer tijd terug in Oud-Israël, was die verlangen naar waterstromen, naar waterbronnen. Als je leest die psalms, hoeveel keer word hier diezelfde gedachte, soos psalm 42, soos een bok wat smag naar waterstromen. Het is een droe land, het is dor, en baie keer in droe seisoene ook sukkel hulle. Dit is natuurlijk ook die grootste verschil, nie? Iets wat ik zelf nooit voor mooi verstaan het, nie? Wanneer die Here sê, ek vat julle naar die land wat oorloop van melk en jene, naar Kanaan toe, hierdie mooi land, en toe wonder ek maar precies wat beteken het, want mense het so half jou idee in jou achterkop, dat Israel moet die mooiste land dan in die wereld wees, maar dat is niet zo. Nie. Israel is niet zo mooi, sê nie, maar soos Zwitserland of vele andere landen. Trouwens, ik denk, in die natuur zelf is Zuid-Afrika een mooier land als Israël. Maar hoekom is het dan zo speciaal? En dan lees je in die Oud Testament, dan staan daar, want dis die plek waar die Here voorzien. En Kanaan is daar waar die Here voorzien. En Israël is een van die landen in die wereld, wat als die Here nie reën gee nie, is hy tot niet. Trouwens, als Israël voor 3 jaar achter elkaar glad nie reën moet kry nie, bestaan hy nie meer. Hy het geen manier om te bestaan sonder reën. Alles in die land is so gemaakt, en dis juist deel daarvan. God soek hierdie plek uit waar sy volk moet woon en waar hy vir hulle moet sorg. En hulle het altyd hierdie verlange gehad na reën, na water, en hulle het altyd geweet, water gee lewe. Die oomblik as hulle van water hoor, dan weet hulle, waar water is, is daar lewe. Natuurlijk, die ander belangrike ding is, die Here gee vir hulle beeld om hulle antwoorde te gee. Hulle het vraag, hulle is onrustig, hulle is bekommerd oor die toekomst, Jesegiel self ook, en die volk en al die leiers, en die Here gee vir hulle hierdie beeld om vir hulle antwoorde te gee. En dit bring vir ons by die inhoud van die gesig waarna ons vanoggend gekyk het. En kom ons loer net weer een oomblik daarna. As een mens dink aan die tempel, en ek het volgend ook gesê, dan moet mens verstaan, dat is een beeld van die tempel, een uitbeelding, wat daar in Jerusalem gebouw is, wat jy dan kyk, een skaalmodel van die oude Israël, soos hy gelyk het. Dis die mure om die stad, wat voor by die tempel was, hier steek die oospoort uit, die binnen, heiligdom en die allerheiligste, wat net die hoofpriester ingegaan het, die niet ingegaan, om die offers te bring, wat die Here vir hulle gee het. Hierdie was die groot binnenplein van die tempel, waar die volk by mekaar gekom het. As ons lees ook, dat die Here die duiveverkopers en allemaal sy tafels omgegooid, was dit nie in die tempel nie, het was hier. Dit sou nooit daar kon gewees het, was hier in die binnenplein, waar hulle by mekaar gekom het. Daar sien die mens die oospoort, soos hy vandag lyk, hy is toegemessel, hier die moslems, wat daai gedeeltekie besit, Israel is in, Jerusalem is in 4 dele gedeele, Christian quarter, Muslim quarter, Jewish quarter, en Armenian quarter, die 4 kwartiere van die stad, oudstad Israel. En as jy nou van nader kyk, dan lyk die oospoort so, indrukwekkende hoë mure, met een indrukwekkende tempel, wat ons dus net kon indink hoe groot het sou wees, hoe majesteus en groot en heerlijk het was. Om die indruk te gee, van die grootste klippe wat in die fondatie van die muur ingebouw is, dat is een wat 65 ton weeg. Een klip, een steen, geef die indruk hoe groot dit is, so Salomo hulle dit daar ingebouw het. En dan lees ons, dat die water uitloop uit die tempel uit en by die oospoort. Hulle gaan om naar die noordpoort toe. Hier is die oospoort, die tempel kyk oos, en hier waar ek nou staan is die Olyfberg. Dis waar die Here op gestaan het en toe geween het oor die tempel. Ek sê, hulle gaan hom afbreek. En waar die water uitloop, en dan hiervoor loop die Kidronvallei, waar die tempel weg. As sommer so'n prentjie van die Kidronvallei, eindelijk maar een droe spruitjie, wat daar voorbij loop met die mure daarachter van die tempel, wat daar bo gebou was. Hier kan mens ook sien met die oorspoor daarbo, en dan loop het af 50-60 kilometer naar die Dooie See toe, en daar kan mens sien, hierdie is die rivierloop, wat jy idee gee hoe droog het is. Het is maar eindelijk net een stuk aarde met een bykie bossies, en daar lê die Dooie See daarachter met Jordanië daar aan die kant. Eenmaal een jaar reen dit miskien een groot donder by, dat die Kidron spruit so slag loop, maar het was nog nooit een standhoudende rivier of iets nie. Die vog, dikkie daar is ondergrondse vog, wat een paar bossies daar laat groei. En dan kom het by die Dooie See, wat natuurlijk die grootste, of die diepste plek ondergrond is. Die Dooie See lê 400 meter laer as seevlak, en bestaan uit meer as 20% vaste stowwe, amper 30% sout.
en gehalte, zodat de mensen hem kan drijven. Zo dik is die water. Daar, en daar leef nie enkele organisme in die dooie see nie. Dit is totaal dood. Daar is niks wat in die water kan leven. En dit sê voor ons die beeld wat die Heere vir hulle gee, wat aansluit by Esegiel 37, wat aansluit by hulle bestaande kennis, wat aansluit by hulle verlangen naar water, en wat vir hulle een antwoord wil gee op hulle leven. Daar is so 'n kaartjie wat so bietjie net wys hoe dit lyk. Sê nou precies nie precies op skaal nie, maar daar is die see van Galilea in die noorde van Israel, en hier lê Jerusalem natuurlijk hier, die Kidronspruit loop hier so af naar die dooie see toe. En soos jy kan sien is die dooie see meer as dubbel so groot soos die see van Galilea. Die see van Galilea lever meer as 50% van alle water wat in Israel gebruikt wordt. Dit is hulle grootste enkele waterbron, wat uit drie bronnen waarvan die berg Hermon die grootste is, gevoed wordt. Die wat niet weet nie, die berg Hermon, dit is ook wonderlijk hoe die Here dit doen, dit sneeuw op Hermon, daar is een skioord bo, en die hele berg Hermon is soos een spons, hol, en al die water gaan in hom in, en dan loop het letterlijk onder bij sy voetstuk, en sulke dik strome loop die water uit, en dit die hele jaar, in die somer reen dit val boop, en in die winter, en die rest van die jaar loop het onderuit, en in die winter sneeuw dit, en dan voed het die Jordaanrivier, wat van boe af, want Hermon leed daar, by Caesarea Philippi in die noorde, en dan kom die water hier af, en dis die Jordaanvallei, die Jordaanrivier, wat dan hier afloop, naar die dooie see toe, hieronder. Die see van Galilea, is die see in die noorde, prachtige, wonderlijke plek vir enige mens om te komen. Rondom die see van Galilea, die Heere, die meeste van sy wonderwerke en prediking, is in ook ons noemde die Heere sy werksterrein. Prachtige plek, die sonsondergang oor die see van Galilea. Dit is een binnenlandse meer, of die see van, Nazareth word ook genoem, enzovoort, maar die see van Galilea is die algemene woord. Dit is een binnenlandse meer in die Jordaanvallei. Die see van die Galilea is bekend als een levensbron. Dit geeft voor die hele land water. Die see van Galilea vloei in uit die noorde uit en vloei uit in die Jordaanvallei af waar oorals besproei word in Israel en in Jordanië, weerskant van die Jordaanvallei. En dit voorsien, soos ek sê, meer as 50% van Israelse water. En dan loop het af naar die dooie see toe aan die andere kant. En die dooie see is precies soos die see van Galilea, is ook een binnenlandse meer, en is ook in die Jordaanvallei. Precies diezelfde. Die binnenlandse see, ach die dooie see, is echter bekend als het dooie watermassa. Die dooie see vloei ook uit die Jordaanvallei uit. Vloei daarin, maar het vloei niet uit. Dit is die verskil tussen die dooie see en die see van Galilea. Galilea het een in en een uitvloei. Die dooie see het net een invloei. Die water vloei niet uit om uit nie, dit vloei net in om in. En het geen lewe in om nie. En daarom sê ek die Heere sluit aan bij wat hulle weet. Want voor Israel en voor enige Jood van die tijd in die Oud Testament het die dooie see vir hulle toe al die symboliek gehad van dit wat dood is, dit wat vir hulle totaal nutteloos was. Deesdae is daar een paar myne aan die suidekant van die dooie see waar hulle minerale myn, maar vir hulle was daar niks waarde nie. Jy kon niks doen nie. Hulle sien hier die groot stuk binnenlandse meer wat die lê en dit het vir hulle geen waarde nie. Trouwens, die Ou Testamentiese volk het ook die dooie see gesien en geglo dat dit was deel van die straf van God oor Sodom en Gomorra. Omdat Sodom en Gomorra, ons weet nie precies waar het was nie, want alles is verwoes. Maar Sodom en Gomorra volgens alle oorlewing moes bestaan het recht langs die dooie see, in die binnenland, na die kant toe, tussen daar in Gaza. En hulle het geglo, of het waar is, weet ons nie, maar dat die dooie see so dood is, als deel van die toren van God en die straf van God oor Sodom en Gomorra, waarvan daar niks oor geblei het. Maar nou kan een mens vir jouself indink nie, hoeveel kere moes mense by die dooie see gekom het, hier eeuwe heen, in hier die dooie, dor wereld, want die dooie see lee in die woestijngebied. En hoeveel keer moes hulle by hulle self gewonder het, hoe wonderlik zou dit gewees het daarom, as hierdie see ook soos
Galilea was. As hierdie ook vars water was, wat een mens kon jou dieren laat drink, en dat jy kon vruchtebome groei. Rondom die see van Galilea is vreselijk baie boerderij, groot nijbrede en boerderij, baie productie van daar plaas vir Israel. Dis eintlik soos die Spens van Israel. En die dooie see is dubbel so groot, en dat is niks. Deesdae is daar een paar hotelle daar vir toeriste, wat kom bykie drijf op die water en daar kom bly. Maar dat is ook nie lekker om langer daar te bly, nie, wil liever langer die see van Galilea bly. En hoeveel keer moes hulle gewonder het en gedink het, kon dit nie ook maar een levende see gewees het? Kon dit nie ook maar net bykie anders gewees het? En dan krijg jy hierdie gesig in Jesegiel 47. En nou kan een mens dink, wat een ontzettende indruk sou dit op hulle gemaakt het, as die profeet dit vir hulle sê. En hulle weet, dis een profesie, en dis een beeld van wat kan wees, en wat God moontlik kan doen, en doen, om dit wat so dood is, lewend te maak. As een mens dink oor dood en lewe, verlede moet so sit en dink, wie kan miskien vir ons sê, van voorbeelde, wat ons sien, miskien in die natuur, miskien in mensese lewens, waar ons gedink het iets is dood. En toe was het nie regtig dood nie, toe was dan nog steeds lewe. As julle wil, kan julle mekaar praat op. Dink bietjie aan voorbeelde, wat jy kan dink, van iets wat vir jou lyk, daar is niks nie, maar toe lewe dit, dan is daar lewe. Ek het nie idee wat jy kan antwoord nie. Die Heere sal vir jou sê wat jy kan antwoord. Iets wat dood was, of tyd wat jy gedink het, dis nie moontlik nie, en toe is het moontlik. Gedink dis dood en toe is daar lewe. Wie het die idee, wie wil vir ons iets sê? Enig iets. Jannie? Vruchtebome, dis 'n prachtige voorbeeld. Ons het 'n boom hier aan die voorkant van ons huis, waar ek Elsbe beteken onder sit en koffie drink. En so 3-4 weke terug toe kyk ons, toe sê ons, maar hierdie takkies aan die kant, dis dood. En, maar toe dit nou lente word, en die boom gister toe kyk ons, sê nie, die takkies was toe nie dood nie, hulle is oortrek met blare. Dis nuwe tak, hulle het net dood gelyk, maar hulle lewe. Die Here wat nuwe seisoen bring en lewe gee. Nog iets, iemand wat kan dink, nie van my wijs nie. Wat dood was, wat lewe, wat dink julle? Wie van julle was al baie siek? Ja, hoeveel keer is dit nie so nie? Wat dood was en lewe, ek dink dis hoekom baie mense passiespele toe gaan. Dorpe wat allemaal dood gegaan het, die hele dorpies het uitgesterf nie, en toe die dorpie oor Ammergau 400 jaar terug belofte gemaakt, Here, as hy ons beskerm het, ons kan lewe, so moontlik. Allemaal het siek geword van die groot griep en allemaal het dood te gaan. En hulle het bly lewe, niemand in die dorp het dood te gaan. Toe besluit hulle, maak belofte. Hulle gaan het altyd gedenk. Dat die Here het hulle in die lewe gehou. Dood, lewe. En hy het hulle bewaar en hulle doen het al vir 400 jaar lang. Nog voorbeelde. Ja, veld wat afgebrand is en is pik swart, dood. En dan gee die Here reën en as jy weer sien, is dit 'n lus of dit lewe. Wie was al in Namakwaland? As jy Namakwaland moet gaan, in een droe doortijd, en jy sê vir iemand, hier is een foto van hierdie selle plek, dis hoe dit kan lyk, dan sal hy sê, as hy nie weet, jy gaat hy denk, jy vat die kans, kan nie wees, dis een gedokterde foto, iemand, jy het met Photoshop, hier is een foto, blommiekies ingesit, maar dan kom jy weer daar, dan sê jy nie, die Here het gefotoshop, dit wat vir jou gelyk het, na dorre, droe aarde, Namakwaland, is oortrek van blommetjies, dis 'n lishof, mense gaan toer daar om te kyk.
dat is so baie keer nie, wat ons dink, dit kan nie, dan kan het. Wat ons dink, dit is onmoontlik, dan is het moontlik. En dit is die wonderlike. En ik denk, dit is die boodskap van hierdie hele gedeelte. Die God wat ons aanbid, en as ons net dit vanavond net weer vasthou, is die God van lewe. Is die God wat lewe gee. Wat ooral lewe wil gee. Dis God. God is die God van lewe. Ek het vanavond begin, en toe lees ons Johannes 1. Dis nie verniet dat Johannes so vir Jesus bekend stel. Maar wanneer hy begin en die heel eerste keer oor Jesus skryf, dan sê hy, alles het hier rond tot stand gekom. Ja, nie een enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. En dan staan daar, in hom was daar lewe. En die lewe was die lig vir die mense. Hy kon ons enig iets anders skryf het oor Jesus. Maar, want daar is miljoene goed wat jy kan dink oor Jesus, jy kan skryf, as jy die eerste sinnetjie moet skryf oor Jesus. Maar hy skryf die eerste sinnetjie oor Jesus, ook die tweede sinnetjie. Eerst hy sê, alles het hierom tot stand gekom, wat er staan, dis lewe, want in hom was daar lewe. En die lig skyn, en die duisternis kon het nie uitdoof nie. Hy is lewe, lewe vir altyd. En dit is die wonderlike, God is een God van lewe. En dis ook om hierdie beeld gee van Jesegiel 37, van een leegte wat vol dooie beender alleen. Jesegiel kyk en hy sien, niks, is verby. Hierdie bene het al droog gebak in die son. Hierdie mens is lang al dood. En dan sê die Here, profeteer. En dan staan hierdie bene op en hulle kry vleis. En hulle begin loof die Here, hulle lewe. En dis vir my beeld. En dieselfde hier, dis onmoontlik. Enig iemand sal vir jou sê, dis die totale onmoontlikheid dat die dooie see kan vars word. Dit kan nie gebeur. Trouwens, die dooie see is so dood nie, dat hy op die oomblik besig is om tot niet te gaan. Dis eindelijk een internationale ramp, dat die dooie see, omdat water min is, sy watervlak daal elke jaar daalde. En daarom is daar een groot project, een moontlikheid, om uit die rooie see in die syde, water met hydroelektriciteit soontoe te laat loop, en terug te pomp, en laat loop, en kracht op te wek, want dit is 400 meter waar die water val, onder van die see af, soontoe, en seewater om te laat inloop. Hulle probeer nou het seker maak, of het nie om gaan totaal, heeltemal gaan verander nie, wil om nie verander nie, want hierdie fenomeen wat bestaan. Maar God is een God van lewe. En die wonderlike, as ons die Oud Testament lees nie, dan sien ons in die Nuwe Testament, hoe dat alles saam praat, hoe dat die profete juist dit vir ons beklemtoon, en vir ons saam praat, en vir ons sê, so is dit, dis hoe God wat hy is. As een mens Joel lees, in Joel 3, ek lees vir julle vers 17, Joel 3 vers 17, dan staan daar, dan sal julle besef dat ek die Here julle God is. Ek woon op Sion, my heilige berg. Dan sal julle Jerusalem heilig wees. Vreemde nasies sal nie meer daardeur trek nie. Daardie dag sal daar volop wijn wees op die berge. Vir hulle onmoontlik, jy het nie bo op die berge met wijn gebroe nie. Oorvloed melk op die heuwels. Koeie het in die leegte geloop, maar hier staan dit, want dit is waar die gras was. Maar dit gaan nie gebeur nie. Daar gaan sommer bo op die heuwels gaan die koeie ook loop. In al die slote van Juda sal daar water loop. Selfe beeld nie. In Juda loop daar nie in al die slote water nie. Dis dor, dis droog, dit loop eenmaal of tweemaal een jaar, maar hier staan, in al die slote van Juda sal daar water loop. Een fontein sal in die huis van die Here borrel en die Sitimdal nat lei. Een fontein. Jy gebruik hy eindelijk dieselfde beeld as Jesegiel. Dit sal wees as het water uit die Here se tempel uit woon. En hierdie fontein sal die Sitimdal nat lei. As een mens verskillende plekke in die Bybel lees, kry elke keer hierdie selfde gedachte terug. Die profesie wat elke keer vir jou sê die profete, die Here waar hy kom, gee hy lewe. Openbaring 22, heel achter in die Bybel, dan lees ons in vers 1, toe die engel my by rivier met die water van die lewe gebring, gewys. Dit is helder soos kristal en die stroom uit van die troon van God en van die lam uit. Tussen die hoofstraat van die stad aan die een kant en die rivier aan die ander kant staan die boom van die lewe. Hy dra 12 keer per jaar vrugte. Elke maand lewer hy sy vrugte. Die blare van die boom bring genesing aan die nasies. Sagaria, Jesegiel, Habakuk, elkeen van hulle iewers raak het aan. Water waar lewe is en waar die Here kom, is daar lewe. Dis wat van die profete getuig en dis die boodskap wat hierdie gedeelte vir ons wil tuisbring. Wanneer jy aan Here behoort, wanneer God in jou lewe is, het jy lewe. En
God is een God wat leven wil gee voor jou en voor andere mensen. Ware nieuwe leven. En daarom, en dit is die laatste iets op hierdie dag wat ik wil sê, dit is een uitnodiging aan elkeen van ons. Een uitnodiging voor elkeen wat die Bijbel lees om te sê, kom en kom deel in hierdie leven. Maar die vraag is, lewe jy? Lewe jy regtig? William Marston in Amerika het navorsing gedoen en met een groot klomp jong mensen gaan praat oor, hoe sien hulle die lewe? En wat voor een verschrikkelijke skok was, dat 90% van al die jong mensen het gesê, ons sal maar sien wat gebeur. Ons survive maar, dan kyk ons wat gebeur. Wat geen doel het nie, wat geen sin het nie, wat geen droom het nie, wat geen ware lewe het nie. Ons bestaan maar, en dan kyk ons maar, wat bring môre. En tussentyd weet ons mos, een mens het nie een môre nie. Jy het net een vandag. Gister is geskiedenis, môre is toekomst. Maar jy lewe elke dag van jou lewe, lewe jy net vandag. En vandag lewe hulle nie. Hulle wag vir iewers 'n môre, dat iets wonderliks gebeur, wat dalk vir hulle lewe gee. Want hulle het dit nie.